Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Nou ja, dit is die draai van die seisoen behoorlik met al die koue wat saamgaan. As daar soveel mense wat siek is, kinders, groot mense, bejaarde mense, en daar staan toue by dokters se spreekkamers en ons verneem van die dokters dat dit so is dat selfs die kindersale vol is. Daar's min plek in die hospitale wat beddens betref, want daar's 'n geweldige klomp mense wat hierdie snaakse virusse het en ja, dis is 'n redelike probleem en party mense sukkel om gesond te word, raak maar net nie beter nie. Maar ek wil vanoggend vir u sê, ek ken 'n groot geneesheer. As dit is dat jy nou nie van die goed kan ontslaa raak nie en jy nie wen nie, vertrou die Here. Jy sien, hy het die prys betaal op Golgotha. Hy het ons tereg gesê, deur sy wonde is daar vir ons genesing en hy het die prys betaal. Sy bloed het vir ons gevloei om ons te reinig van alle virusse, om ons skoon te was en ons gestel skoon te was. So, my vriend, as dit is dat daar siekte in die huis is, mense wat jy ken wat siek is, dra hulle op aan die koning van koning en verseker hulle dat daar reeds vir hulle genesingprys betaal is. So, kom ons gee ons siekte vir die koning en ons kom deur hierdie ding en hy sal ons deurdra. Herlewingsgroete.